Goeiedag allemaal, welkom bij hierdie oordenking. Ag, ons leven in moeilijke tye, besighede, gezondheid. Om ons kan ons sien en ervaar alles wat gebeur, daar die brande en opstande daar in Gauteng en ook daar waar jy bly. Is dinge wat de mens laat rondkyk en wonder, Here, wat gaan van my en my huisgesin word? Ek het werkelijk waar glo ek, in die hart van die Here 'n boodskap aan elkeen van u wat luister na hierdie oordenking. Ek wil werkelijk waar u moet hierdie boodskap vasgryp, want ek glo met my hele wese dat die Here wil vir jou persoonlik, afgesien van alles, iets groots doen. Jou huisgesin, jou gezondheid, jou besigheid, jou werk, wat dit ook al mag wees, selfs jou kinders, ja, die Here wil iets groots doen vir jou. Ek lees daar in Exodus hoofstuk 3 vers 2, dit is nadat die volk Israel in slavernij vir 400 jaar was, en hulle roep tot die Here, en hulle offer offers teen die Here, en hulle roep vir hulp en uitkomst. Hier in vers 3, hoofstuk 3 vers 2 lees ons, daarop verskyn die engel van die Here aan Moses in 'n vuurvlam uit 'n doringbos. En toe Moses weer sien, brand die doringbos in die vuur, maar die doringbos word nie verteer nie. En in vers 3 lees ons, en Moses sê, laat ek toch nader gaan en hierdie groot verskynsel bekyk, waarom die doringbos nie verbrand nie. Nou in daardie geweste en daardie tyd, selfs vandag nog, was het bekend gewees van hierdie tolbosse. Ons ken mos 'n tolbos, wat uitgemergel is, geen water het nie, dis 'n droë bos wat waai in die wind. En wanneer die son op sy warmste is, het baie van hierdie tolbosse in daardie streek aan die brand geraak. So dit was 'n normale verskynsel gewees vir al die herders en al die inwoners van daardie landstreek daar. Maar hierdie bos het nie uitgebrand nie. Vers 4. En toe die Here sien dat Moses nuuskierig naderkom, roep God na hom uit die doringbos en sê, Moses, Moses, en hy antwoord, hier is ek, Here. En na aanleiding van hierdie vers, vers 4, toe hy nuuskierig naderkom, wil ek vandag, ek wil jou uitdagend sê, raak weer eens nuuskierig oor die grootheid, die wonderwerkende krag van die Here. Want dit is wat ons land Suid-Afrika vandag nodig het. Dit is wat jou besigheid nodig het, is 'n wonderwerkende krag van die Here. Raak opnuut nuuskierig oor wat die Here kan doen en wat hy ook wil doen vir jou. En Moses roep uit en hy sê, hier is ek, Here. Vers 7, en die Here sê, ek het duidelik gesien die ellende van my volk wat in Egypte is, en ek het hulle jammer klagte oor hulle duiwers gehoor, ja, ek ken hulle smarte, en ek wil jou vandag verseker, lieve luisteraar, die Here sien jou, hy het ook jou gebede gehoor, hy het ook al gehoor dat jy moedeloos uitgeroep het en gesê, niks werk vir my nie, ja, hy ken ook jou smarte. En dan vers 8 gaan hy aan en hy sê, daarom het ek neergedaal om hulle uit die hand van die Egiptenaars te verlos en hulle te laat optrek uit daardie land na 'n goeie en 'n wye land, na 'n land wat oorloop van melk en honing. En dis die boodskap wat ek vandag aan jou wil bring. Die Here het gesien en hy het gehoor, hy het jou jammer klagte gehoor, raak nuuskierig opnuut oor sy wonderwerkende krag, want hy het ook 'n plan vir jou lewe, 'n dag gedagte, sê die woord van die Here, van voorspoed, nie van onheil nie, om jou 'n hoopvolle toekoms te gee. Ek glo dit met my hele wese. En dan sê die Here daar vir Moses in vers 10, gaan dan nou heen, dat ek jou na Farao kan stuur en lei my volk, die kinders van Israel uit Egypte. Ek wil jou aanmoedig, bedryf jou besigheid en doen jou werk soos nog nooit van tevore nie. Die Here sê, gaan dan heen, ek stuur jou. Maar kyk net, wat is Moses' reaksie? In vers 11 kom hy en hy sê, wie is ek, Here, dat ek na Farao sou gaan en aan die kinders van Israel uit Egipte sou lei? En dan is dit ook jou uitroep en sê, ag Here, wie is ek, dat die belangstel om my te help? Hoeveel jare is ek nie al in hierdie probleem geworsteld, nie vasgeketting nie, Here? En hoor die Here se antwoord in vers 11, ek sal met jou wees. En dis die Here se antwoord vir jou. Ek sal met jou wees. Maar kyk, weer eens Moses' reaksie. Vers 13.
Kom by die Here, as ek met hulle praat, hulle sê, maar wie is jy wat met ons praat? Hoe is sy naam wat met jou gepraat het? Wat moet ek hulle antwoord, Here? En die Here sê in vers 12, ek is wat ek is. Dis wat die Here vandag ook vir jou sê, ek is wat ek is. Die Hebreeus is haja, asher, haja. Ek is wat ek sal wees vir jou, sê die Here. Dis wat haja, asher, haja beteken. En weer eens, luister na Moses se reaksie, vers 1. Maar as hulle my nie glo nie, as hulle na my stem nie luister nie, maar sê, die Here het jou nie na ons gestuur nie, wat moet ek dan doen, Here? En hoor die Here se reaksie, hoofstuk 4 vers 2, wat is daar in jou hand? Kind van die Here, luister, die Here praat vandag met jou. Dit wat jy het, kan jou hele wêreld verander. Want dit wat jy het, is al wat die Here nodig het om vir jou 'n absolute wonderwerk te doen, watter facet van jou lewe dit ook al mag wees. Wat is jy daar in jou hand? Ag Here, dis 'n staf wat ek gesny het daar in die veld. Dit is vir jou dalk algemeen om net elke dag na jou werk toe te gaan om die besigheid se deure oop te sluit. Maar die Here sê, dit is wat ek jou gegee het. En as jy onseker is oor dit wat die Here vir jou gegee het, spandeer 'n paar oomblikke in sy teenwoordigheid en vra vir hom, Here, Here, wat wil u hê moet ek doen? Watter rigting moet ek inslaan? Wat ek wil vandag vir jou sê, kind van die Here, hy, die Here is gereed om jou te lei sodat jy in besit kan neem wat hy vir jou in gedagtes het. Wat het jy wat jy aan die Here kan gee? Jou energie, jou wysheid, jou besigheid, jou vermoë om jou besigheid te bedryf, man. Jou liggaam, maak nie saak wat dit is nie. Die Here vra vir jou, gee dit vir my. Ek wil saam met jou hier ingaan en ek wil jou laat trek na 'n land wat oorloop van melk en honing. Here, ek bid vir elke luisteraar dat hulle hierdie woord sal vasgryp en 'n skierig nader sal beweeg na U. O Here, dat U praat met hulle en sê, ek is wat ek is. Haja, asher, haja, vir jou wat nou luister na hierdie oordenking. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen.